Baie welkom by Kenton Park Baptist Kerk se YouTube kanaal. Sagaria hoofstuk 3 en die tema is Goeie Vrydag en die eindtyd. Sagaria 3, tweede laaste boek van jou Ou Testament en die tema Goeie Vrydag en die eindtyd. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is. Wat 'n dag om te onthou. Al die voorregte wat daar vir ons is, deur Jesus Christus wat gesterf het vir ons sonde, vergifnis, versoening, verlossing, die ewige lewe, heiligmaking, regverdigmaking, die wedergeboorte, aanneming as kinders van God, verheerliking, eenheid met Christus, eenheid met broers en susters in Christus. Here, so baie wat ons het. Ons kyk baie maklik na wat ons nie het nie. In hierdie wêreld en ons vergeet dat daar ewigheid voorlê waar ons by U sal wees. Ons aanbid U. Versterk ook ons harte vanoggend uit U woord. Amen. Hierdie is die eerste keer in my lewe dat daar nie 'n goeie Vrydag diens is nie. As gevolg nou van die hele kwestie met die koronavirus, baie mense kyk al na koronavirus, geen paasnaweek, kerke kom nie by mekaar nie, gelowiges, 'n paar ander dinge wat gebeur, hulle sê, hierdie is definitief die tekens van die einde, die tekens van die laaste dag voor Jesus se wederkoms. Is het so? Ek weet nie, miskien, wat ek wel weet, is daar is 'n baie duidelike verwantskap tussen daai eerste goeie Vrydag en die eindtyd. En ons sien dit in Sagaria 3, en ons gaan dit opsom onder drie woorde. Die eerste woord is regverdigmaking, vers 1 tot 5. Daarna het hy my Josia, die hoëpriester, laat sien, terwyl hy voor die engel van die Here staan en die Satan aan sy regterhand staan om hom aan te kla. Toe sê die Here aan die Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan? Ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het, jou bestraf. Is hierdie een die uit die brandhout, 'n brandhout uit die vuur, wat uit die vuur geruk is nie? En Josia was bekleed met vuil klere, terwyl hy voor die engel staan. Daarop het hy aangehef en gesê aan die wat voor hom staan, neem die vuil klere van hom weg. Toe sê hy aan hom, of vir hom, dis nou vir Josia, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem, en ek beklee jou met feesklere. Daarop sê ek, dis Sagaria, Laat hulle rein tilband op sy hoofd sit. En hulle het die rein tilband op sy hoofd gesit en om die klere aangetrek terwyl die engel van die Here daarby staan. So as iemand jou boete betaal, kom ons sê jy het 'n boete van R250.000, iemand kom betaal jou boete, wel nou is jy vry om te gaan, maar jy bly nog steeds die oortreder. Maar in God se hof werk het anders. Wanneer ons praat van regverdigmaking in God se hof, Jesus kom en hy betaal die wetsoortreding, die straf vir ons sonde wat ons moet kry, betaal hy deur sy kruisdood. Hy word begrawe, hy staan op uit die dood. Nou, elkeen wat hulle bekeer en op Christus vertrou en in hom glo en op sy kruisdood vertrou, God verklaar hulle op grond van Jesus se kruisdood en sy lewe, verklaar hy hulle onskuldig, want Jesus het mos nou daai sonde uitgedelg, hy daarvoor betaal, en hy verklaar hulle regverdig, want Jesus se perfekte gehoorsaamheid kom nou op hulle rekords. Hulle word bekleed met sy geregtigheid. En dis wat ons in Sagaria 3 sien, vers 1 tot 5. So hier het jy Josia die hoëpriester, hy is nou die hoëpriester na Israel teruggekom het, uit Babylon uit, want hulle was gevange geneem in 'n ander land, nou is hulle terug in hulle eie land, of is eintlik maar Juda, nee, die suidelike deel van Israel. En so Josia is die hoëpriester, hy is 'n tydgenoot van Ezra, die priester en die skrifgeleerde, hy is 'n tydgenoot van Nehemia, die goewerneur, van Zerubabel. Zerubabel is eintlik die regmatige koning van Israel na die ballingskap. Ons leer dit uit Matteus 1 vers 12, so hy moes eintlik op die troon wees, maar die koning van Persië heers oor die wêreld. En dan, Josia was ook 'n tydgenoot van die profete Sagaria en Haggai. En ons leer hierdie uit Ezra, Nehemia, Haggai en Sagaria. Jy kan dit maar gaan lees daar. Maar as hoëpriester
eindelijk verteenwoordig Josua die hele volk. En jy sien het in vers 2, dit praat van, ek het Jerusalem verkies, nie net Josua nie. En in vers 9 se einde, die skuld van die hele land word uitgedeel, nie net Josua se nie. So hy verteenwoordig die volk, en hier sien ons, hy staan voor die engel van die Here, en die engel van die Here natuurlijk is God self. Ons leer het uit vers 1, die engel van die Here, en dan vers 2, toe sê die Here aan Satan. En dan natuurlijk in hoofdstuk 1 ook, vers 11 tot 13, in hoofdstuk 1 vers 11 sê dit daarop het die engel van die Here gespreek en gesê, en dan vers 12, daarop het die engel van die Here aangegeef en gesê, Here van die leerskare. Nee, en dan praat hy nou met die Here. So dis twee verskillende persone hierdie, die engel van die Here en die Here, maar toch is die engel van die Here God self. Genesis 16 sê dit vir ons, in vers 7 tot 13. Die engel van die Here verskyn aan Hagar, en dan praat hy met haar, en dan sê sy, die Here, ek het hom gesien, en hy het met my gespreek. En dan Genesis 22 nog duideliker, vers 11 en 12. Die engel van die Here sê vir Abraham, moenie jou seun offer nie. Hy het eers gesê, hy moet nie. En toe sê hy, nee goed, ek sien, jy het my lief bo alles. En dan openbaar hy homself as die Here. Genesis 31 vers 11 tot 13 sê die engel van die Here verskyn aan Jakob in 'n droom in die nacht. En dan praat hy met hom en dan sê hy, ek is die God van jou vader. Die engel van die Here verskyn in die brandende bos aan Moses, Exodus 3 vers 2, en dan sê hy, ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob, ek is wat ek is. So die engel van die Here is God, maar hy is 'n ander persoon as die Here ook. En in die Nuwe Testament verstaan ons, in die begin was die woord was by God, die woord was self God, hy was in die begin by God. En dan sien ons daai woord het vlees geword, hy openbaar die Vader, so o, dis die Vader en die Seun van wie dit hier praat. So die engel van die Here, ons sien Josua staan by hom in vers 1, maar dan sien ons ook Satan staan aan Josua se regterhand om hom aan te kla in vers 1, aan die einde. So dis wat Satan maar doen, hy is die aanklaar, dis wat Satan beteken, teestander of teenstander. Job 1 en 2 sien ons hy vir Job kom aankla, ja maar kyk vir Job en hierdie en daai. En nou kom hy en hy beskuldig vir Josua in vers 3, ja kyk sy vuil klere wat hy aan het. En dit is eindelijk wat hy Israel beskuldig, nee, Godse volk, Juda, wat hy sê, ja, kyk hoe vuil is hulle, is asof hy sê, Josua kan nie die hoëpriester wees nie, kyk hoe vuil is sy lewe, is soos vuil klere, Israel kan nie die volk wees nie, kyk hoe vuil is hulle van sonde. En dan sê die Here in vers 2 vir hom, ek het Israel, ek het Jerusalem gekies, met ander woorde, ek het Juda gekies. Hy het in hoofdstuk 1 al gesê, vers 17 en 2 vers 12, ek het Jerusalem gekies, in Deuteronomium 7 al, waar hy sê, ek het Israel gekies as my volk, en dis ek om in vers 2 sê, mag die Here wat Jerusalem verkies het, jou bestraf, die Here bestraf jou, Satan, die Here bestraf jou, en hy sê dit dieselfde, wanneer Satan kom en hy wil ons aankla, sê die Here dieselfde, die Here bestraf jou, Satan, Satan kan ons nie meer aankla nie, want Jesus het die wet namens ons onderhou, Jesus het die straf namens ons betaal, hy het ons regverdig verklaar, Romeine 8, 33 en 34, wie sal 'n klag inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Meer is dit, Jesus is die een wat gesterf het, ja, wat ook opgestaan het, ja, wat ook vir ons intree. Openbaring 12 vers 10 sê, die aanklaer van die broers, Satan is uitgesmyd uit die hemel. Hy kan ons nie meer aankla nie. So jy hoef nie depressief te wees, wanneer die duivel kom, en hy kla jou aan en jou gewete pla jou. Jy hoef nie depressief te voel nie, vat eerder daai sonde, wat jou pla, vat het na die Here toe, op grond van Jesus' bloed, wat ons reinig van alle sonde, bely dan daai sonde, en jy kan vergewe word, en die Here sal jou reinig van die sonde, so leer 1 Johannes 1 ons, vers 7 en vers 9, en dan onthou ook, die Here het jou gered, soos jy een stok uit die vuur uitgryp, in vers 2, sien ons dit aan die einde, is hier nie jou brand uit wat uit die vuur geruk is nie, so red die Here ons, net soos hy Lot, gaan red het uit Sodom, voordat hy dit met vuur uit die hemel vernietig, net soos wat Judas vers 23 vir ons leer, ons is soos mense wat uit die vuur geruk word, uit die hel word ons gered, so die Here Josua gered, so het hy Israel gered, of Juda gered uit Babylon, in vers 2, hulle is uit die brand, hulle is 'n brand uit die vuur gered, Amos 4 vers 11, net soos uit Egypte in die verlede, nee, Egypte word genoem die smeltoond, in Deuteronomium 4 vers 20, jylle is uit die smeltkroes, uit die vuur is jylle gered, en hulle is gered, want hulle is sondaars, nee, hulle, die Here moes kom om hierdie sondaars te red, Josua en die volk, hulle lewens
was soos vuil klere, sê vers 3, Jesaja 64 vers 6 ook. Ons ook, ons leven is soos besoedelde klere, soos vuil klere, sê Judas 23. Men ons is sondaars van die oomblik wat konsepsie plaas vind, onmiddellik as jy is sondaar, sê Psalm 51 vers 7, van geboorte af, Psalm 58 vers 4, ons het slegte harte, ons het slegte gedagtes, slegte motive, slegte emoties, slegte woorde, slegte dade, Jeremia 13, 23, sê ons kan nie onsself verander nie, soos 'n luiperd nie sy kolle kan verander, of 'n Ethiopier sy vel nie. Ons harte is bedrieglik, Jeremia 17 vers 9, al die sonde kom uit ons harte, Matteus 15 vers 19, ons harte is sleg van jongs af, al ons intensies is boos, Genesis 6 vers 5, en dan ons dade en woorde en alles, Romeine hoofstuk 3. Ons is in staat tot die ergste, luister, ek en jy is in staat tot die ergste sonde, as die Here ons nie terughou. Ons is soos die generaal van die Syriese weermag, wat nie kon kloe, ek sal nooit swanger vroue oopruk nie, en hy het, 2 Konings 8, Petrus, ek sal nooit Jesus verloon nie, en hy het, dink gerus aan David, heilige, godvreesende, koning David, wat egbreek pleeg en moord pleeg, jy en ek is in staat tot die ergste, Thomas Watson het gesê, ons hart is soos modderige grond, dit sal die skoonste water besoedel, as hy water daar oorvloei, ons harte is soos 'n slapende leeu, wat wakker gemaakt word, ons harte is soos smelende kole, wat lê onder 'n laagie as, blaas bietjie daai as weg, en jy het 'n vuur, sonde is aaklig, sonde maak jou soos die duivel, Jesus het van Judas gesê, in Johannes 6 vers 70, hy is 'n duivel, sonde maak jou soos die duivel, het wys dat jy sy kind is, Johannes 8, 44, 1 Johannes 3, vers 8. Jy weet, sonde, wat sonde doen is, dit verag God, ten spyte van al Godse goedheid aan ons, verag dit om, dit wil God onttroon, dit wil hom van sy troon afgooi, sodat ons God kan wees. Genesis 3, vers 5, sê Satan vir Eva, julle kan soos God wees. Dit was Satanse begeerte self, ek sal soos die Allerhoogste wees, Jesaja 14 vers 13 en 14. Sonde sal God doodmaak as dit kan. En om het te bewys, toe God mens word, toe maak dit hom dood. Ons sonde, spykers deur sy hande en voete gekap en hom vasgenaal aan 'n kruis. En al die beelde wat die Bybel gebruik van sonde, wys net vir ons hoe aaklig dit is, hoe lelik dit is. Sonde is 'n roofdier wat bekruip, Genesis 4 vers 7, dis 'n diep vlek, dis vuil klere, Psalm 51 4, Jesaja 1 18, Sagaria 3 vers 3. Sonde is 'n vangnet, dis 'n struik, Spreuke 5 22, Galasiërs 6 vers 1, dis 'n swaar las, Jesaja 53 vers 6 en vers 12, dis slijk, dis modderwater, Jesaja 57 20 en 21, onbekostigbare skuld, Matteus 6, 12, 18, 21 tot 33, tot 35, en Lukas 7 vers 41, sonde is 'n aansteeklike siekte, soos die coronavirus, dis 'n dodelike siekte, Matteus 9 vers 11 en 12, Romeine 5 vers 12, sonde word vergelyk met duisternis, Johannes 3, 19 en 20, 'n harde slawemeester, Johannes 8, 34, Romeine 6, 16, 'n moordenaar, 'n moordenaar, Romeine 6, 23, 7, 11. Het word vergelyk met gis, het versprei, 1 Korintiërs 5 vers 6, dis die angel van die dood, 1 Korintiërs 15, 56, dis 'n tronkwag, Galasiërs 5, 22. 'N sondaarse graf, Efesiërs 2 vers 1, 'n bedreer, Hebreërs 3 vers 13, dis 'n struik om jou enkels wat jy laat val, Hebreërs 12 vers 1, dis 'n wettelose persoon, 1 Johannes 3 vers 4. En dan ook die gevolge van die sondeval. Wys hoe aaklig sonde is, hoe lelik dit is. Siekte, soos die coronavirus, pyn, trane, emosionele probleme, verhoudingsprobleme, die dood, die hel, die kruis, die hele gruwelike, griesame, bebloede kruis,
Wys vir ons hoe lelik sonde is. So vers 2, luister vir my, vers 2 is baie erg. Dis baie erg, wanneer Josua met vuil klere, die bevlekte klere van sonde, voor 'n heilige God staan. Wanneer Israel met vuil klere voor hom staan, wanneer ek en jy met vuil klere voor hierdie heilige God staan. Dis baie ernstig. Maar die Here het 'n oplossing. So hier sien jy die engel van die Here, hy sê vir die hemelwesens wat voor hom staan, vat sy vuil klere, neem die vuil klere van hom weg, vers 4. Dis natuurlik Jesus wat ons sonde vergewe. Net God kan sonde vergewe, sê Markus 2 vers 7, en Jesus is God. Markus 2 vers 10, die seun van die mens het gesag om sonde te vergewe. So hy is God. En dis hy wat hier praat in vers 4. Vergewe sy sonde word vergewe, vat die vuil klere van hom weg. Maar hy los hom nie naak nie, hy los hom nie daar sonder klere nie, nie, hy bedek nou sy naaktheid met feesklere, vers 5. Net soos dat God Adam en Eva sy naaktheid bedek het, met dierevelle, hy dieregeslag, hy het 'n offer gebring, om hulle sonde te bedek in Genesis 3. So hier gee hy van feesklere, eintlik die Hebreëse hier staatsklere, dit praat van 'n adellike persoon, 'n koninklike persoon, sy lang mantel. So wat gebeur hier? Sien jy wat gebeur? Hier is die engel van die Here. Hy is die koning. En hy vat sy eie koninklike mantel. Hy gee dit vir Josua. En hy vat Josua se vuil klere en hy trek het aan. Hy gaan die straf daarvoor dra. En dis dieselfde vir elkeen van ons wat in Christus glo. Hy vat ons vuil klere en hy gee sy skoon klere, sy geregtigheid vir ons. 2 Korintiërs 5:21. So jy het nie meer die vuil klere van sonde nie. Jy het nou die skoon klere van Christus geregtigheid. Jesaja 61 vers 10, Lukas 15 vers 22, trek vir hom nuwe klere aan. Romeine 13 vers 14, bekleed hulle met die Here Jesus Christus. Galasiërs 3:27 ook, Openbaring 7 vers 14, ons lewens, ons klere is gewas in die bloed van die lam, ons het rein klere. Openbaring 19 vers 8, Openbaring 22 vers 14 in die ESV, sê ons klere is gewas, ons kan nou in die hemelse stad ingaan. Geen poging, geen werking van jou eie, kan jou aanneemlik maak voor God nie, net Jesus kan, only Jesus. Only He brings redemption full and free. There's a yearning in all our lives that only Jesus satisfies. Calvary's love will sail forever, bright and shining, strong and free, like an ark of peace and safety on the sea of human need. Through the hours of all the ages, those tired of sailing on their own finally rest inside the shadow cast by Calvary's love across their souls. Calvary's love. Calvary's love. Priceless gift Christ makes us worthy of. The deepest sin can't rise above Calvary's love. Jesus se bloed was ons heeltemal rein. En dis hoekom die Here deur Sagaria die profeet nou vir hierdie engele sê, nee, moenie net sy klere uittrek en nuwe klere vir hom aantrek nie, vir Josua en natuurlik ook vir die volk, maar ook 'n rein tulband op sy kop. 'n hoofbedekking, 'n skoon een, 'n rein een, vers 5. En hulle doen dit toe nou so, terwyl die engel van die Here daar staan, en kyk, vers 5. Hulle sit hier die rein tulband op, die rein tulband natuurlik het 'n kroon opgehaad, so goue plaat, volgens Exodus 28 vers 36 tot 38, en is 'n kroon, om te wys, Israel is 'n koninklike priesterdom. Sagaria 6 vers 11, praat van hierdie kroon. Op hy goue plaatje is gegraveer heilig vir die Here, sê Exodus 28. En dit wys eintlik vir ons, Israel of Juda is, Godse volk is 'n koninklike priesterdom, Exodus 19 vers 6. Dit geld vir ons ook. Ons Christene, ons is 'n koninklike priesterdom, 1 Petrus 2 vers 9, Openbaring 1 vers 6 en 5 vers 10. Prakties beteken dit,
Jy kan jou sonde bely en vergewe word. Jy hoef nie deur 'n aardse priester te gaan nie. Jesus is ons hoëpriester en ons self is priesters. En dit beteken, jy en ek kan geestelike offers bring. En dis aanneemlik. Dis aanneemlik vir die Here. Bring die offers, geestelike offers, 1 Petrus 2 vers 5. Offers van danksegging. In Psalm 50 23 van lofprysing en van mededeelsaamheid, Hebreërs 13 vers 15 en 16. Offers van evangelisasie en disippelskap. En wanneer daai bekeerlinge kom, hulle is offers. Romeine 15 vers 16, offers van gebed. Openbaring 5 vers 8, 8 vers 3 tot 5. Offers van finansiële bydraes vir sendelinge. Filippense 4 vers 18. Maar meer, hier's dit. Meer as dit alles. Bring die offer van jouself. Romeine 12 vers 1. Gee jou lewe as offer. Het jy dit al gedoen? Is jou vuil klere al uitgetrek? Het Jesus jou al bedek met sy skoon klere? Hou op om self te probeer. Ek gaan ophou dit doen en dan gaan ek begin dit doen en dan gaan ek die Here dien. Hou op om self te probeer. Vergeet net van jouself. Vertrou op hom om jou vuil klere uit te trek en skoon klere aan te trek en vra hom. Hy sal ons word geregverdig deur geloof alleen sonder die werke van die wet. Tweede woord is heiligmaking, vers 6 tot 8. En die engel van die Here het Josua plegtig verseker en gesê, so sê die Here van die leerskare, as jy in my weë wandel, en as jy my verordeninge hou, dan sal jy my huis bestuur sowel as my voorhoewe bewaak, en ek sal jou vrye toegang verleen onder diegene wat hier staan. Luister tog, o Josua, jy wat die hoëpriester is, jy en jou vriende wat voor jou sit, ja, wondertekens is hulle. Want kyk, ek sal my knegt, die spruit, laat kom. Nou, regverdigmaking is 'n eenmalige aksie, waardeur God ons deur geloof in Jesus, verklaar hy ons onskuldig en regverdig. Soos ons in vers 1 tot 5 gesien het. Vuil klere uit, skoon klere aan. Heiligmaking, in vers 6 tot 8, dis iets anders. Dis 'n stelselmatige proses wat God in ons doen en wat hy deur ons doen om ons meer en meer soos Jesus te maak. 2 Korintiërs 3 vers 18. En dit word natuurlik eers voltooi wanneer jy dood is, dan is jou gees perfek, Hebreërs 12 23, en as Jesus kom, wek hy jou liggaam op, hy verheerlik jou liggaam, en dan het jy perfekte liggaam. 1 Korintiërs 15 en 1 Johannes 3 vers 2. So enige evangelie wat daai twee omruil, regverdigmaking en heiligmaking, of wat die twee verwar. Dis nie die ware evangelie, dis 'n valse evangelie. Kom, ek gee jou 'n voorbeeld. Ek gaan kuier een keer vir 'n man, in 'n ander dorp, en buite in sy tuin is daar 'n marmersteen, en op die marmersteen staan hierdie woorde. Ons moet die hemel ingaan deur heiligmaking, nie deur regverdigmaking nie. Dit is 'n valse evangelie. Dit verwar die twee. Heiligmaking en regverdigmaking. Dit impliseer, jy kan regverdigmaking verdien. Jy moet net heilig genoeg lewe, en dan as jy heilig genoeg was in jou lewe, en jy staan voor God, dan sal hy jou op die laaste dag regverdig verklaar. Jy kan met ander woorde in 'n regte stand met God wees, as jy heilig genoeg lewe. Jy kan die hemel verdien, deur heiligmaking. Dis verkeerd om. En dit impliseer dan ook dat die mense wat in die hemel is, hoekom is hulle daar? Hey, het jy nie geweet nie? So omdat ek heiliger is jy, ek het heiliger gelewe as jy. So met ander woorde, hulle die hemel verdien. En daai mense sal in hulle self dan roem en sê, ek roem in myself, ek gaan nie God alleen prys nie, ek roem ek in myself, ek het heilig genoeg gelewe, dis hoekom ek hier is. En dis teen God se woord wat sê, uit genade as julle gered deur geloof, dit nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Nou, onmiddellik kom die vraag, wel, as jy dan nou sê, ons kom nie in die hemel deur heiligmaking nie, beteken dit, o, jy kan sondig soos jy wil. Want jy gaan nie deur heiligmaking in die hemel kom nie, jy word uit genade alleen gered, dis regverdig maak. Op grond daarvan. Wel nee, dis glad nie
wat dit beteken nie. Juist nie. Paulus sê, moet ons aanhou sonde doen dat die genade nie, meer kan word, nie stellig nie. Eindelijk wat my hele punt is, sê, dit wat ek probeer sê, is rechtvaardigmaking, nie heiligmaking nie. Rechtvaardigmaking is die basis vir ons redding. Rechtvaardigmaking bring jou in een rechte stand voor God. Vers 1 tot 8, of 1 tot 5, vuilklere uit, skoonklere aan. Rechtvaardigmaking is die boomse wortels. Heiligmaking is die goeie vrugte wat vir jou wys. Hierdie boom het gesonde wortels. So vers 6 tot 8 is die uitvloeisel van vers 1 tot 5. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Goeie werke is die bewys jy het ware geloof. So wat is die punt nou om by ons teks uit te kom? Is asof die engel van die Here sê hier vir Josua. Josua, as jy heilig lewe, vers 6 en 7. As jy in my weë wandel, as jy my verordeninge hou, dan beloof ek plegtig hier, jy sal die hoofpriester van my volk wees, in die herboude tempel, want hulle is besig om die tempel te herbou. Jy sal die hoofpriester wees, jy sal die leier wees, jy sal my volk lei, jy sal waghou oor die tempel, sodat niemand in die tempel kom wat nie daar moet wees nie. Jy sal in my heilige teenwoordigheid inkom, net soos die engele wat hier voor my staan. Nee, want as die hoëpriester in die allerheiligste ingaan een keer, ja, jy kan in my teenwoordigheid inkom. En dieselfde geld vir ons. Dis ook om die Bybel kan sê in Hebreërs 12 vers 14, sonder heiligmaking sal niemand die Here sien nie. Hoekom nie? Want heiligmaking is die bewys, jy is regverdig verklaar. So nou die vraag vir jou en my, is jy heilig? Is jy heilig? Is jy anders as die wêreld? Is jy afgesonder vir God? Is jy toegewy aan die Here? Is Jesus Christus vir jou alles? En al antwoord jy ja op daai vraag, en jy sê, ja, ek is, die Here het my kom verander, en my lewe verander, dan moet jy nog steeds erken, jou heilige lewe kom nie uit jouself uit, nie, wat bedoel ek? Josua en sy vriende, sy priestervriende, sy medepriesters, in vers 8, dit sê, julle is 'n teken, een wonderteken, hulle is net een teken van die groot priester wat gaan kom, en dan noem hy die priester, hy noem hom, dis Godse knecht, nee, Jesaja het so van hom gepraat, vers 8 sê, hy is die knecht, Jesaja 42, 49, hoofstuk 50 en 52 en 53, daar word hy genoem die knecht, hy word ook genoem in vers 8, die spruit, so hy is die knecht, en wat hy op sig, Jesus het gekom, sê hy self, die seun van die mens het gekom, nie om gediend te word nie, maar om te dien, en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Hy is 'n dienskneg, 'n slaaf, Filippense 2, 6 tot 8. En dan hy is die spruit, spruit hier praat nie van 'n waterspruit, nie, het praat van 'n spruitjie wat uit 'n afgekapte boom. So Israel is die boom wat afgekap is, en Jesus is dan die spruit wat uitkom. Volgens Jesaja 11 vers 1, die spruit uit die loot uit die stomp van Isaai, en hy word dan 'n tak en dan word hy 'n boom. Hy is die spruit uit die nageslag van Dawid, Openbaring 22 16, en Psalm 132 vers 11 en 12, en 'n paar ander tekste in die Bybel. So nou groei hy soos 'n tak, hy groei soos die tak, wat dan 'n groot boom word, hy is die wynstok, ons is die lote, ons is dan die takke, sy lewe vloei deur ons, en nou dra hy goeie vrug hierdie tak, in ons en deur ons, Jesaja 4 vers 2, Jeremia 23 5, 33 15, Sagaria 6 vers 12, Johannes 15 vers 1, praat nou mos daarvan, nee, ek het dit nou gesê, en dan Christus wat sy goeie vrug in ons dra, en deur ons, Filippense 1 vers 11, Galasiërs 5, die vrug van die gees. So as jy die vrug dan, wat in ons lewens is, die vrug van bekering, ons veranderde karakter, ons veranderde woorde en dade en gedagtes, as jy die vrug van bekering dan uit Christus is, dan beteken het, jy moet nie net jou Bybel lees en sê, o, hier is wat God sê ek moet doen, nou gaan ek het doen, nou gaan ek het probeer toepas. Nee, moet nie dink, o, regverdigmaking is Godse deel, maar heiligmaking is net my eie deel, dit kom uit myself. Nee, lees jou Bybel, en dan vra jy die Heilige Gees se hulp, werk jy die vrug in my, help my om hierdie te doen, ek wil gehoorsaam wees, werk in my heiligmaking, ek wil vrug dra, werk jou eie heil uit met vrees en bewing, want is God wat in jou werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag, Filippense 2, 12 en 13.
Laat mij denken aan Jerry Bridges. Hij heeft een boek geschreven wat ik op je oomblik lees, The Transforming Power of the Gospel. En in die boek dan beschrijft hij hoe hij in die vroege dae van zijn bediening, wanneer hij gepreek het, want hij altijd van mensen gezegd, hier is die sondige begeertes wat nog in ons harte is, maar hoe moet jij dit oorwin? Vul je gedachten met Godse opdrachten. Wat sê, oei, ek behoort eindelijk dit te doen, ek behoort eindelijk dit te doen. En toe kom hy achter. Maar sy wilskrag is nie so sterk soos die begeertes in sy hart nie. En toe moes hy teruggaan na die Here. En die Here wys hom toe hoe diep die sondige begeertes nog in sy hart lê. En toe kom hy net en sê, Here, ek preek alweer die evangelie vir myself. Ek het Jesus se kruisdood nodig, ek het die krag van die Gees nodig. En hy het weer vir homself gaan sê, Jesus se kruisdood is alles. Die krag van die Gees is alles wanneer dit by heiligmaking oorkom. Nie net regverdigmaking nie. Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me. Net soos ek is, geen hulp na my, maar deur u bloed gestort vir my. Nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Laaste woord, nummer 3, is versoening. Dis in vers 9 en 10. Want kyk, die steen wat ek voor Josua neergelê het. Op die een steen is daar 7 oë. Kyk, ek sal sy graveersel graveer, spreek die Here van die leerskare, en ek sal die skuld van hierdie land op een dag uitdelg. In die dag, spreek die Here van die leerskare, sal julle mekaar uitnooi onder die wingerdstok en onder die vyeboom. Ken Sandy is 'n advokaat. Hy het 'n boek geskryf met die titel The Peacemaker. Die hele boek gaan daaroor wanneer jy in vijandskap met iemand is, hoe om vrede te maak. Hoe jy vijande kan help, of mense wat risie gehad met mekaar, kan help om met mekaar versoen te raak. Dis precies wat Jesus kom doen. Hy is, as ek met respect kan sê, hy is The Peacemaker. Hy is die een wat vrede kom bring. Hy is die kneg, het ons in vers 8 gesien, hy is die spruit of die tak, in vers 8, maar vers 9, hy is ook die steen. Hy is die steen, hy is die hoeksteen, hy is die fondatiesteen van die nuwe tempel, die kerk. Psalm 118:22, Jesaja 28:16, en dan 'n klomp tekste in die Nuwe Testament. Efesiërs 2 vers 20, 1 Petrus 2 vers 4, vers 6 tot 8, en een spul ander. Hy is die steen, sê vers 9 vir ons, hierdie steen met 7 oë. 7 is natuurlijk die volmaakte getal, en hierdie 7 oë, lees jy ook van Openbaring 5 vers 6, die 7 oë gaan daaroor, hy sien alles, hy sien volmaak, hy het perfekte kennis, perfekte insig, so hy is alwetend, hierdie een wat die steen genoem word, Christus. En dan sien ons in vers 9 hoe God op hom graveer, wat graveer hy? Wel, die Nieuwe Testament sê vir jou, 2 Timoteus 2 vers 19, die fondament van God staan vast met hierdie inscriptie daarop, die Here ken die wat syne is, en laat elkeen wat die naam van die Here noem, of homself noem by die naam van die Here, jy noem jouself 'n Christen, laat hom wegdraai van die kwaad, of afwyk van die kwaad. Openbaring 3 vers 12, ons gaan pilare wees in Godse nuwe tempel, en Godse naam is op ons ook gegraveer. En dan sê vers 9 ook, dat hy sal die volk, die landse sonde sal uitdelg, die skuld van die land op een dag gaan het uitdelg. En natuurlijk, dit gebeur met die kruisdood, op een dag, Goeie Vrydag, op een dag, die rekord van skuld wat teen ons gestaan het, is vastgespijker aan die kruis, Kolossense 2 vers 14, vir wie is dit? Wel, in die eerste eeuw mis die Jode leer, wacht een bykie, dis nie net vir ons nie, dis vir almal, dis vir Jode en heidene, so lief het God die wêreld gehad. Wat belangrike vergaderings gehad in die vroeë kerk hier, oor Handelinge 11 en Handelinge 15, wat hulle moes besef, is nie net vir die Jode nie, is vir die heidene ook. Weet jy wat met ons leer in 2020? Ons moet leer, dis nie net vir die heidene nie, dis vir die Jode ook. Vers 9, ek sal die land se skuld uitdelg of se sonde uitdelg. Vers 3, ek het Jerusalem gekies, vers 2, vers 3 tot 5, hier is Josua die hoëpriester, is vir hulle ook, Romeine 11, vers 25 en 7, of tot 27. Luister wat skryf die apostel Paulus, oor Israel, oor die Jode, wat tot bekering sal kom. Want ek wil nie, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, so dat julle nie eiewys mag wees nie. Die verharding het tydelik, of ten dele oor Israel gekom, totdat die volheid van die heidene ingegaan het.
En so sal die hele Israel gered word, soos geskryf is, die verlosser sal uit Sion kom, sal die godloosheid van Jakob afwend, en dit is van my kant die verbond met hulle, as ek hulle sondes wegneem. Die Here sal die Jode red. Nou, miskien lyk dit onmoontlik, hulle het Christus verwerp, hulle is hardkoppige en hardnekkige Jode, maar luister hier, die God wat die landse sonde in 'n enkele dag kan uitdelg, vers 9, kan vergewe, kan wegvat, hy kan sekerlik die Jode in 'n oogwink red, reg? Al die Jode wêreldwyd. Natuurlik, die Bybel sê nooit elke individu nie, maar Israel in haar geheel, kan die Here dit nie doen nie? Jesaja 66 vers 8, kan 'n volk nie in een dag gebore word nie? En hierdie selfde God kan 'n herlewing oor die hele aarde stuur, en hy kan miljoene red. Hy kan red dat die nasies stroom, na hom, na die nuwe Jerusalem, Jesaja 2, 2 tot 4, 'n super herlewing, Jesaja 60, Romeine 11 vers 12 en 15, die verwerping van Israel, beteken soveel seën vir die wêreld, God draai sy rug op hulle, verwoes Jerusalem in 70 na Christus, draai na die wêreld toe, en hoeveel seën dit vir ons beteken, toe God Israel verwerp, en dan sê Paulus, nou wat sal hulle volle insluiting dan nie beteken nie? Het sal soos 'n opstanding uit die dood wees, 'n super herlewing, en dan sal hy, op grond van Goeie Vrydag, op grond van vers 9, die skuld is weggevat, sal vers 10 gebeur. Vreugde, voorspoed, liefde, vrede, eenheid, sal hy op die aarde bring. Kom, die ou gaan vir sy buurman sê, kom sit onder my vyeboom, kom sit onder my wingerdstok, hier by my drywe. En daar is vrede, liefde, en blydskap en feestviering, maar 'n prentjie eintlik van voorspoed 1 Konings 4:25. Die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Jesaja 11 vers 9. En dan uiteindelik 'n nuwe hemel en nuwe aarde. Dis waarvoor ons wag. Dis waarvoor ons wag. Kom Here Jesus, ons wag vir daai volheid. Ons wag vir daai volheid, en as ons daar kom, dan sal ons weet, hierdie soet en kraakvars en sappige vrugte van hierdie boom ontvang sy lewe uit die wortels van die boom, dieselfde boom, wat 2000 jaar gelede geplant was, op 'n verlate heuwel, buite Jerusalem, Golgotha. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie, vir hierdie donker dag, hierdie swart Vrydag, wat eintlik Goeie Vrydag is, want dis die dag wat U op een dag die land en die wêreld se sonde uitgedelg het. Ons prys U naam. Amen. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy so pas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê, en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.